Goeiedag geliefdes in die Here. Ek is weer terug met 'n boodskap wat ek vanmiddag met iemand wil deel. Ek dank die Here. Ek was 'n jong seun wat groot geraak het in 'n Pinksterkerkie, baie eenvoudig. Maar ek wil net vandag met iemand praat oor my ervarings as 'n jong seun wat groot geraak het in 'n Pinksterkerk. Ek kan onthou hoe ek saam met my antie altyd gegaan het na tye van gebed toe, waar die groot susters net elke oggend, elke Dinsdagoggend bymekaar gekom het om die aangesig van die Here te soek. En ek kan onthou as jong seun hoe die Here neergesak het, hoe die Here toegesak het net op daardie geleenthede. En as jong seun het ek dit nooit verstaan as die susters begin uitroep en sê, "Sjoe." Nou of hier in hulle gebed dan begin hoor jy hulle praat in 'n ander taal. Ek het dit nooit verstaan nie. Totdat die Here my kosbare siel gered het en daar begeerte in my binneste ontstaan het om meer van God te hê. En ek kan onthou as jong seun, ek was 16 jaar oud, waar ek net een dag in my kamer besig was om die aangesig van die Here te soek, om met God te worstel en om met God te praat en te sê, Here, ek het nodig dat U my moet doop met U Heilige Gees, en ek sal dit nooit vergeet nie. Terwyl ek besig was om te bid, toe ervaar ek 'n teenwoordigheid van God in daai kamer. Weet jy daardie middag terwyl ek besig is om te bid, toe ervaar ek, maar hier is iets anders in hierdie kamer. En daai middag toe is dit asof die Heilige Gees bo oor my kom en God sy hand op my lewe druk. En daardie oggend toe val ek uit onder die Gees. Ek kan vandag, ek net tot vandag toe kan ek dit nie vir u beskryf nie, maar dis 'n bonatuurlike ervaring wat ek daai dag beleef het. En ek wil vandag vir iemand aanmoedig. Die tyd het weer aangebreek dat die kerk van die Here Jesus Christus begin moet praat oor die doping met die Heilige Gees. Ons hoor min boodskappe waar mense uitgedaag word net of hulle gedoop is met die Heilige Gees. En dit is so belangrik in die tyd waarin ons leef dat God se kerk maar net weer opnuut gedoop sal wees met sy Gees. Dit is so belangrik in die tyd waarin ons leef dat kinders van God weer gedoop sal wees met die Heilige Gees. Vriende, want weet u, as jy gedoop is met die Heilige Gees, net dan weet jy wat die hartklop van God is vir sy mense. En ek wil u begeerig maak. Ek wil hê u net kry in jou binneste 'n begeerte om ook gedoop te word met die Heilige Gees van die Here. Dankie.